Vanoggend wanneer ons saamkom, wil ek vir ons 'n kers aansteek voor ek vir ons bid. Kers is 'n simbool van God se by ons wees, ook in die moeilike tye, die donkere tye wat ons tans beleef. Here, as ons vanoggend stil word, dan buig ons vir U, die God van alle tye, die een wat was, wat is en wat tot in alle ewigheid sal wees. Die genadige God wat elke van ons by die naam ken. Here, U is ook die God van elke pandemie in die geskiedenis van die mensdom. U is ook God vandag, saam met ons in dit wat ons beleef. Here, wanneer ons U heilige naam aanroep, dan weet ons dat U ken ons. U ken ons twyfels. U ken ons opstand. U ken ons moeg wees. Ons geïrriteerdheid. Ons moedeloosheid. Ons kom lê dit alles vanoggend voor U. Met die gebed, genadige Here, sal U ook in hierdie oggend by ons stil staan. By elkeen van ons kom sit, dat ons bewus sal wees van U nabyheid, dat dit ons sal troos, sal sterk en sal bemoedig, sodat ons kan gaan leef as kinders van U, ook in 'n donker wêreld. Daarom bid ons vanoggend, spreek Here, U kinders luister. Amen. Ons is terug op vlak 4. Weer ingeperk tot 'n mate. Iemand sê die week ons is almal in Gauteng se tronk toegesluit. Maar weet jy, ten spyte van dit, is ons nog saam. Al is dit virtueel. Saam met die Here se teenwoordigheid. Saam as 'n geloofsgemeenskap. Tyd met God. In tyd met mekaar. Ons is besig met ons reeks oor genadebrood. Genadebrood, soos sê die Hollanders vir ons, is lewensonderhoud wat 'n mens uit barmhartigheid ontvang, sonder dat jy iets daarvoor doen. En met hierdie tema in my kop, staan ek nou onlangs in een van ons supermarkte vir die broodrak. Moet ek besluit watter brood gaan ek koop. Op daardie rak is 'n wye verskeidenheid. Albany, Blue Ribbon, Sasco, en elke van hulle met 'n magdom verskillende brode. Klomp ander handelsmerke, en die supermark het ook nog hulle eie handelsmerk, wat hulle wil verkoop. En daar in die winkel, kom 'n ou Nederlandse spreek in my gedagtes op, wiens brood men eet, diens woord men spreek. Baie rof en eenvoudig vertaal, wie se brood jy eet, daardie een se woorde sal jy spreek. Dalk meer in bekende Afrikaans iets van wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Vir Bybelse waarheid, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. 'N belangrike les, wat ons ook hier in 2021, in die pandemie moet beleef, en moet leer, en moet onthou, wat ons moet vanoggend weet, die brood wat ons najaag, ons uitkyk, ons prioriteite, word sigbaar in ons lewe, dit wat in ons harte is, spoel oor in ons lewens. Met dit as inleiding, kom ons blaai vir oggend na Eksodus, hoofstuk 16. Nadat hulle Elim verlaat het, het die hele volk Israel in die Sinwoestyn aangekom, wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15de van die tweede maand, nadat hulle uit Egipte getrek het. In die woestyn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset
en gesê, as ons maar liever in Egypte omgekom het door die hand van die Here, terwijl ons bij die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hy om te eet, nou het jylle ons laat wegtrek tot in hierdie woestijn om die hele volk van die honger te laat onkom. Toe het die Here vir Moses gesê, let nou mooi op, ek sal elke keer vir jylle kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag gaan en die dagse voorraad optel, so sal ek toets of hulle my opdragte wil nakom of nie. As hulle op die sesde dag voorberei wat hulle ingebring het, moet het dubbel wees soveel as wat hulle elke dag opgetel het. Toe sê Moses en Aaron vir al die Israëlieten, vanaand sal julle besef dat dit die Here is wat julle uit Egypte bevry het. En morgenoggend sal julle sien hoe machtig die Here is. Hy het gehoor dat julle julle teen hom verset. Dat julle julle nie teen ons verset is niks. Verder het Moses gesê, as die Here vanaand vir julle vleis gee en morgenoggend genoeg kos om te eet, sal julle besef, hy het julle verset teen hom opgemerk. Dit was nie teen ons nie, maar teen die Here dat julle julle verset het. Moses en Aaron het gesê, beveel die hele gemeente van Israël om voor die Here te kom staan, want hy het julle verset opgemerk. Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israëlite na die woestijnse kant toe om, en word toe die machtige teenwoordigheid van die Here sigbaar in die wolk. Die Here sê toe vir Moses, ek het die verset van die Israëlite opgemerk. Sê vir hulle, teen skemer aan sal julle vleis eet, en teen morgenoggend sal julle oor genoeg kos hê, sodat julle kan besef, dat ek die Here julle God is. Teen die aanse kant het daar kwartels aangevlieg gekom, en hulle die hele kamp vol gesit. Die volgende ochtend was daar een wolk rondom die kamp, en toe die wolk wegtrek, was die woestijn oortrek met fijn vlokkies, soos ruip. Toe die Israëlieten dit sien, sê hulle vir mekaar, wat is die? Want hulle het nie geweet wat dit is nie. Toe sê Moses vir hulle, dit is die brood wat die Here vir julle gee om te eet. Die Here het beveel, gaan maak dit by mekaar volgens elke gesinse behoefte, 2 liter per kop. Elke moet vat volgens die getal mense in sy tent. Die Israëlieten dit toe gaan optel, die een baie en die andere bikkie, en toe hulle dit met de maat emmer afmeet, het die met baie nie te veel nie, het die met de bikkie nie te min gehad nie. Hulle het volgens elkeen sy behoefte by mekaar gemaak. Moses het toe vir hulle gesê, niemand mag iets daarvan laat oorskiet tot morgenoggend nie, maar hulle het nie vir Moses geluister nie. Party daarvan tot die volgende ochtend laat oorstaan, maar daar het miet ingekom en dit het gestink. Moses was woedend oor wat hulle gedoen het. Hulle het dit vroeg elke ochtend by mekaar gemaak, volgens elkeen sy behoefte, maar net as die son begin bak, het dit weggesmelt. Amper soos ons in die pandemie, moes die Israëlieten in die woestijn een nieuwe normaal aanleer, ontdek, en God gebruik genade brood, om dit vir hulle te leer. Die volk is uit Egypte verlos, die 10 plaat nie nabij hulle gekom nie, God het hulle veilig uitgereik, een goddelike ingryping, genade, hulle was nie meer slawe nie, hoef nie meer onder die Israëlitiese slawe, drywers en sambokke deur te loop, en die harde woorde aan te hoor nie, nie meer blootgestel aan die Egiptiese gode nie. Hulle het Godse reddingsdade beleef, droë voet deur die see gestap, gesien hoe die Egiptiese strijdwaans in die waters van die Rietsee toegevou word. God het bitter water laat soet word, en een mens sou dink dat hulle was so aangegryp deur Godse groot dade, dat hulle opgewonde was vir die nuwe toekoms.
maar helaas, hulle verlang terug naar Egypte. Hulle was so gewoond aan Egyptiese brood, dat hulle wou teruggaan. Eerder slawe langs die vleispotte en by die broodoonde van Egypte, as vry mense van Godse volk. Hierdie mense het Egyptiese brood geëet, en dit het hulle lewe geword. Daarom dat hulle Egyptiese woorde volgens die Nederlandse spreek gepraat het. Hulle wou terug naar die ou normaal, eerder as die nieuwe en die onbekende saam met God. En ek denk ons, so bietjie soos die volk Israel daar in die woestijn, ons verlang ook naar dit wat was, die ou bekende, na 2019 voor COVID alles kom verander het, so asof alles toe goed en mooi en reg was. En nou sukkel ons om aan te pas by 'n nuwe wêreld in die greep van die pandemie. Ons eet steeds die ou brood en praat die ou taal. En ons mis die lewensbrood wat God vir ons wil gee. Ook ons kla en murmureer, kom in opstand. En daarom wil God ook vandag vir ons, soos vir die volk Israel, 'n klompie dinge uit Exodus 16 kom leer. Die eerste les, alles behoort aan God, en alles wat ons ontvang het, is 'n geskenk van God af. Die Israeliete begin kla, en wonder of hulle nie beter af was as slawe in Egypte nie. Hulle kyk God se groot dade mis. Hulle sien en hoor nie wat God vir hulle doen nie. Selfs sal maak hy hom bekend in die wolk daar in die woestyn. En dan antwoord God hulle, ek het julle klagtes, julle opstand gehoor. Maar het hier raak gesien, God word nie kwaad nie. Hy vele nie met een veeg van die aardbol af nie. Nee, in hulle opstand gee God genadebrood, die geskenk van manna en kwartels, die belofte dat elke dag sal hy sorg. Daarmee saam die waarskuwing, een dag op 'n slag. As jy 'n groot gesin het, tel genoeg op. As jy net 'n klein gesinnetjie is, net genoeg vir julle. Almal het genoeg. Niemand het te veel nie. God bewys homself aan hierdie volk as die genadige, as die liefdevolle versorger. Maar meer belangrik, as die God wat na hulle sal kyk, na hulle sal omsien, en hy vra van sy volk, om hom te vertrou, om hom op sy woord te neem. En vir ons, hier in 2021, vra God ook vandag, dat ons hom opnuut, op sy woord sal neem, want God is steeds die een wat voorsien, die een wat alles gee wat ons nodig het. Niks wat God gee, het ek en jy verdien nie. Alles, net uit genade. En het is hier, waar God se woord ook ons vanoggend konfronteer. Hoeveel keer dink ons by onsself, ek verdien die groot huis waarin ek bly, ek verdien 'n nuwe kar, ek verdien om raak gesien te word. Ek verdien nie die mooi en die goeie. Maar selfs daar die vermoë wat jy het om dit te kan bereik, kom van God af. Wat ons is, is net genade. Wat ons het, is net geleen. Maar soms sien ons nie God in dit raak nie. Ons leef met soveel leemtes en onsekerheid,
En ons wil jaag na meer en meer. En dan vergeet ons, God is genoeg. En die gejaag maak ons moeg. God gee homself. God gee die levensbrood. God wil ook jou honger. Vandaag kom stil. En dan sê ek Exodus 16 ook voor ons. God gee genoeg aan allemaal, zodat ons kan deel dit wat ons het. Ons het gelees dat elke gesin het genoeg gehad, of daar baie was en of hulle min was. In die Nieuwe Testament leer die Heere Jesus ons om te bid, gee ons vandaag ons dagelijkse brood, voedsel en die basisse behoeftes, is wat elke mens nodig het, ongeacht jou status, jou titel, jou prestatie, allemaal het dit nodig. En die realiteit is, dat God wil dit gee. Ons het oor genoeg hulpbronne, oor genoeg kos, maar ons misbruik dit vir onszelf. Ons kyk so makkelijk neer op daar die een wat minder bevoorrecht is, wat op die hoek staan, wat onder een brug lê en slaap. Maar God geef vir jou en mij, zodat ons kan deel. Soms is ek en jij die stoer waaruit God voorrade aan die wereld wil gee. In die derde plek, het hier die gedeelte ernstige waarschuwing om op te gaan, leidt tot verrotting, dit stink. Ons leespartij van de Israëlieten het te veel manna opgetel. Hulle wil bere vir die volgende dag, want sê nou net God vergeet, of ek verslaap morgenochtend, of hy op om die manna te gee. Of dalk gedink, as ek vir 2 dae optel, het ek moere afdag. Wat ek meer gevat het, het vrot geword, gestink, en allemaal het geweet, ek was ongehoorzaam. Sien u, die moment die Israëlieten weer een Egyptische mentaliteit het, van die farao's van meer bij mekaar maak, van groter en beter en oorvloed, toe kom hulle achter dat te veel bring nie geluk nie, gee nie vrede nie. En ook dit is voor ons als moderne mense levenslees, van so baie dinge het ons te veel. Het is so makkelijk om te sê, ach nog, een paar tekkies, van die wat ek het is eindelijk net om mee te stap. Nog een toestel vir die kombuis, van het lyk oulik. Nog bykie kleren, nog een stukje gereedskap. Hoeveel is daar in ons kaste wat niet gebruik word nie? Kaste vol komberse vir ingeval, terwyl daar buiten mense is wat koud kry. Hoeveel het ons in ons huis en in ons levens wat vrot word nie? Genade brood is nie om meer op te gaan as wat jy nodig het nie. God roep ons in hierdie tyd tot 'n eenvoudige lewe, waarop ons sal fokus dit wat vir God belangrik is. God se waardesisteem, nie die van die wêreld nie. En wie se woorde spreek ons? Gaan ons maar net aangaan soos altyd, asof niks verander het nie? Gaan ons regtig tevrede wees met die ou patrone van die verlede? Of is het dalk ook vir ons tyd om te werk aan die nuwe normaal? Die vraag is hoe? Hoe word ons, kerk, christene, gemeenskap in die nuwe wêreld? Die antwoord lê precies dit wat ons in Exodus 16
saam met die Israeliete geleer het, vir 'n nuwe begin, vir 'n lewe van genade brood, is daar twee goed nodig. Vertrouwe in die levende God en gehoorsaamheid aan sy woord. Ek en jy moet besluit, waarvan gaan ons leef? Wil jy toelaat dat God jou levensbrood word, hy jou woorde verander, sodat jy waarlik kan leef? Ons bid saam. Here, jy het die hemel oopgemaak en brood op die duine laat reën. Jy het die kraai gestuur om die moedelose profeet met kos te verkoop. Jy doen steeds wonders met kos, Here. Leer ons ook ons daaglikse kos te sien as wonderbrood uit U hand. Leer ons om te werk om dit by mekaar te maak. Maar om dit nie op te gaar nie, omdat ons bang is vir die toekoms nie. Leer ons om nie net te werk nie, maar ook tot rust te kom, omdat ons U vertrou om vir ons te sorg, selfs wanneer ons slaap. Leer ons om te deel wat ons ontvang as ons oorvloed het, maar gee ook vir ons die genade om van ander te ontvang, wanneer ons gebrek ly, omdat ons weet dat dit alles uit U hand kom. Amen. Ons uitdaging vir hierdie week, gaan dink so bietjie oor die tafelgebed. Daar die gebed voor ete. Dink 'n bietjie die pad wat daar die kos geloop het om op jou bord te kom. Van 'n saaitjie in die grond, die son skyn, die reën, die boer en sy helpers, elke hand wat betrokke was in die bedryfsketting, tot daar op jou bord. En leer om God raak te sien, die stukkie genadebrood in jou hand. Geniet sy genadebrood en leef dankbaar, leef diensbaar. Die Here stuur ons uit en mag God jou seën, tot jou redding verskyn, sodat sy dade oor die wêreld bekend sal word, sy reddende krag aan die nasies om jou. God het jou geseën, sodat jy 'n seën vir ander kan wees. Amen.
verkeerd is niet geleerd. Eindelijk smag ik naar die waters van huis. Leid mij hier vanavond naar hier. Wat ook is niet genade. Wat ik eet is niet geleerd. Eindelijk smag ik naar die waters van huis. Leid mij hier vanavond naar hier. Leid mij Alberton Suid, 'n groeiende tuiste waar almal naby God kan wees.